vir 26 tot 31 van Handelinge 13. Broers, kinders van Abraham se geslag en die godvreesendes onder jullie, aan ons is die boodskap van hierdie verlossing gestuur. Want die inwoners van Jeruselem en hulle leiers het hom nie herken nie en deur om te veroordeel het hulle die uitsprake van die profete wat elke Sabbatdag gelees word, in vervulling laat gaan. Alhoewel hulle geen grond vir die doodstraf kon vind nie, het hulle tog by Pilatus daarop aangedring dat hy tereg gestel word. Toe hulle alles uitgevoer het wat oor hom geskryf staan, het hulle hom van die kruishout afgehaal en in 'n graf neergelê. Maar God het hom uit die dood opgewek. In die loop van baie dae het hy verskyn aan hulle wat saam met hom van Galilea na Jeruselem gereis het en wat nou as sy getuies teenoor die volk optree. Paulus preek in die sinagoge en hy het reeds vertel hoe God vir Israel uitverkies het as die volk uit wie die Messias sou kom. Toe het hy gewys dat Jesus gebore is uit die nageslag van Dawid soos God beloof het. En nou gaan hy verder om te verduidelik wat hierdie verlossing beteken, wat hierdie Jesus van Nasaret se werk en persoon vir ons inhou. Hy gaan vir ons wys dat Jesus geprofeteer, gestuur en gekruisig is, gesterf het en gewek is uit die dood. En deurentyd wil Paulus die aandag van sy hoorders hê, al sy hoorders. Die boodskap wat hy bring is letterlik lewensbelangrik. Die Jode moet luister, die kinders van Abraham, maar ook die nie-Jode moet luister, die godvreesendes, hulle wat nie Israeliete is nie, maar tog in God glo. Hierdie boodskap van Paulus is vir almal. In vers 15 het ons gelees dat die wet en die profete in die sinagoge voorgelees is voordat Paulus kom preek het. En dit was die gebruik in die sinagoge geweest. Die wet en die profete is elke Sabbatdag gelees, oor en oor, week in week uit jaar in jaar uit. En nou verwys Paulus na daardie einste profete, die uitsprake van die profete. En hy sê die uitsprake wat die profete gemaak het, dit het in vervulling gegaan in en deur die geboortenes rondom Jesus. Jesus is die Messias van wie daar geprofeteer is. Wat presies het in vervulling gegaan? Wel, onder andere die feit dat die inwoners van Jeruselem nie vir Jesus herken het nie, ten spyte van die feit dat hulle elke Sabbatdag uit die profete van hom gehoor het. Die feit dat hy veroordeel is, die feit dat hy onskuldig tereggestel word, dit alles is geprofeteer. Dit alles het in vervulling gegaan. Hier is die eerste van drie verwysings na profetiese vervullings in Paulus se preek. Hierdie was nou die eerste verwysing en die tweede verwysing is in vers 29 en dan later in vers 33. Die punt wat Paulus hier maak is dat Jesus van Nasaret geprofeteer is. En daardie woorde het waar geword. Die inwoners en die leiers van Jerusalem wou Jesus se ondergang bewerk, maar hulle was eintlik deel van die vervulling van profesie rondom Jesus. Hulle was deel van profetiese vervulling van Jesus se leiding en sy verheerliking. Vers 29 gaan die profetiese vervulling dan nou verder. 'n Tweede verwysing na vervulling. Toe alles uitgevoer is wat oor hom geskryf staan, oor Jesus geskryf staan, toe het halom van die kruishout afgehaal. Hierdie woord wat Paulus hier gebruik, kruishout, is baie besonder en is feitelik identies Die woorde, die preek wat hy in hierdie gedeelte gee, is feitelik identies aan die preek van Petrus daarin Handelinge 10 toe Petrus vir Kornelius gepreek het. Waarom is hierdie woord kruishout hier so besonders? Want hier staan eintlik letterlik 'n boom, 'n boom. En Galasiërs 3 vers 13 verduidelik vir ons waarom dit so besonders is, waarom dit so uniek is, waarom dit saak maak. Kom ek lees vir jou Galasiërs 3:13. Christus het ons vrygekoop van die vervloeking van die wet, deurdat hy in ons vervloeking geword het. Uh, in ons plek 'n vervloeking geword het, want daar staan geskryf: "Vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang." Wat beteken dit vir my en jou? Wat beteken dit vir die mense daar in die sinagoge? Dit beteken ons het eintlik die vloek van God verdien omdat ons elkeen ongehoorsaam is aan God se wet. Ons moes aan 'n boom gehang word. Maar Jesus, die seun van Dawid, het 'n vervloeking in ons plek geword. Hy het ons vloek gedra toe hulle hom aan die boom van vervloeking gehang het. Sodat ons wat nou in hom glo, geseëndes van God mag wees. Die punt wat Paulus hiermee maak is nie net dat Jesus geprofeteer is nie maar dat hy ook gekruisig is en toe hulle hom van die kruishout afgehaal het toe het hulle hom ook in 'n graf neergelê dit beteken Jesus van Nasaret is nie net gekruisig nie maar hy het ook gesterf waarom is dit belangrik want hy het gesterf in ons plek nadat hy aan die boom van vervloeking vir ons gehang het daar stop dit nie want nie net is hy gekruisig nie nie net het hy gesterf nie maar god het hom uit die dood opgewek hy het ons met sy bloed vrygekoop die prys vir ons redding die prys van sonde is betaal nie net is jesus geprofeteer gekruisig en het hy gesterf nie maar hy is ook gewek uit die dood sodat elkeen wat nou aan hom glo die nuwe lewe mag hê. Daar stop dit ook nie. Want hierdie verhaal, hierdie boodskap van Jesus van redding is 'n boodskap wat ook opgedra is aan die mense wat dit gehoor en gesien het. Die mense wat daar was toe dit gebeur het. Die apostels is gestuur. Hulle moet nou ook sy getuies wees en hulle moet gaan vertel van alles wat hulle gehoor het, alles wat hulle gesien het sodat hierdie boodskap van redding reg oor die wêreld uitgedra mag word. Niet net is Jesus geprofeteer nie. Hy is gekruisig, hy het gesterf, hy is gewek uit die dood en daar is nou ook getuies daarvan. Die apostels wat getuies van Jesus se persoon en werk was, Help ons om te verstaan wat Jesus se woorde en werke beteken. Ons leer uit hulle preke, soos hierdie preek van Paulus, wat dit beteken om gered te word deur die Here Jesus. Ons lees hulle briewe en boeke en verstaan dat Jesus werklik die Messias is wat deur al die profete aangekondig is. Here, die genade wat U aan ons bewys is werklik onbeskryflik groot. U het vir ons die Messias geprofeteer en gestuur. Hy's gekruisig en U het hom uit die dood gewek, sodat ons nou deur te glo in hom vrygespreek mag word. Gee ons hierdie geloof, sodat ons ons aan hom mag glo met die hart en mag bely met die mond in die naam van die een wat vir ons aan die boom van vervloeking gehang het. Amen.